Ons is terug met Maak My 'n Miljonair seisoen 2. Ons is vandag by Hoërskool Waterkloof, Garspunteyn, Pigardpark, Hoërskool Voortrekker. Wat sou jy doen as jy 'n miljoen rand gehad het? Hallo, my naam is Reinhard van Bosch. Ek is Ethan Robertson. Nee, net van Dijk. Hier is ons baie entrepreneurs. My brein. Kyk, Maak My 'n Miljonair. Woensdag aand om 7:30, net hier op ViaTV, kanaal 147.